leer ons van 'n seentjie wat nie net gehoor het nie, maar geluister het. Sy naam was Samuel. Hy het nie 'n kroon gedra of 'n swaard gehad nie. Hy het net 'n oop hart gehad en God het hom geroep met 'n eenvoudige woord. Samuel. Dis ook my oom se naam. Hy hoor niks tot jy koekie skree nie. Ek het eendag gedink ek hoor iemand roep, maar dit was net my maag se grom. Samuel het in 'n tempel gewoon by die priester Eli. Hy het elke dag gehelp, stil en getrou. Maar een nag, toe alles stil was, het hy 'n stem gehoor. Samuel. Hy hardloop na Eli toe, maar Eli sê hy het hom nie geroep nie. Dit gebeur 3 keer. Ek sou gesê het, ek hoor dinge en dadelik onder my kombers weggekruip het. Of ek sou gesê het, dis 'n koekie roep, ek kom. En dan was daar niks nie. Toe besef Eli, God praat met Samuel. Hy sê vir hom, as jy dit weer hoor sê, spreek Here, u dienaar luister. En Samuel doen dit. Hy luister nie net met sy ore nie, maar met sy hart. En God gee hom 'n belangrike boodskap. Van daardie dag af het Samuel 'n leier en 'n profeet vir Israel geword. So, jy hoef nie oud of belangrik te wees om God te hoor nie. Jy moet net stil wees en nie 'n koekie in jou mond hê as God praat nie. God praat nie altyd hard nie. Soms fluister hy. Soms gebruik hy mense om ons te help hoor. Maar ons moet leer om stil te wees en te luister. Ek wil ook luister. Miskien sê God vir my om liefde te deel met my boetie of om my koekies te deel. Ok, fine, net een koekie. En miskien sê hy vir my om eers wiskunde te doen, dan eet. Dis geloof en gehoorsaamheid. Dis reg, maatjies. Kom ons onthou vandag dat God met ons praat, nie net met groot mense nie, maar ook met kinders wat stil genoeg is om te luister. Stil in die nag, 'n stem roep sag, Samuel, Samuel, in die donker nag. Nie bang, nie groot, maar gewillig en klein. Hy sê, spreek Here, en God kom in. Ek wil dit leer. Dis soos 'n rympie vir my hart. Ek gaan dit sê elke keer as ek stil sit, of as ek nie koekies kou nie. Ons onthou versie vir hierdie week, maatjies, is 1 Samuel 3 vers 10. Spreek Here, want u dienaar luister. Kom ons bid saam. Here Jesus, help ons om stil te wees en u stem te hoor. Help ons om so Samuel te luister, met oop ore en 'n oop hart. Dankie dat u met ons praat. Amen. Totsiens, maatjies. Luister vandag vir God se fluistering. En as jy dit hoor, moenie twyfel nie. Sê, spreek Here en glo. Mag julle vandag stil genoeg wees om God se stem te hoor en dapper genoeg om daarop te reageer. Totsiens, maatjies.